Middag, wel, altyd op die pypkar. Ja, die radiator is op sy plek, nog die pyp uitflikker. Ek het hierdie pyp net gemaak om hom vir water te kry om te kyk of die radiator lek. Lyk droog so ver, sien nie enige lekkasies of enigiets nie. Nou moet nou 'n bietjie met water staan, dat ons maar kyk of hy iewers begin lek en kere gaan. Al die ander pype in plek is toe. En so ja, dit lyk goed, dit vorder. Ons gaan aan. Die kroonstukke is alles van die bumper van die kar wat ek gebruik het, waar ek hierheen gekry het om dit te doen. En dit is hoe die ding nog vorder. So dat so hy aangaan nog goed. Volgende projekkie wat moet aangevat word is die exhaust. Ek moet vir hom goed bou en te kere gaan. Want die exhaust maar manifold wat saam met die enjin is passie in die frame nie. So ek moet vir hom brandstof so goed bou of kyk waar ek brandstof kan kry. Maar dis die volgende projek.